Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Jonathan en die woord van God kom van die slagveld af. Hulle het geveg en nou is hulle honger en hulle is dors. En daar is op daai stadium nie vir hulle enige voedsel beskikbaar nie. Maar wat Jonathan doen is, hy gaan en hy vat sy staf en hy druk sy staf in die heuning. En toe hy sy staf in die heuning druk en hy sleep dit oor sy lippe, toe word sy verstand helder en sy oë word verlig en skielik het hy krag. Skielik het hy sterkte. My liewe vriend, is dit nie dalk tyd dat ons net bietjie ons staf vat en in die heuning van die koning van konings druk nie? Is dit nie nodig dat ons by Jesus vars heuning kry, sy soete Heilige Gees? Dit is so belangrik om sy Gees deelagtig te word. Dit is so belangrik om deel te wees van sy grootheid, sy almag. En hy is die heuning in ons lewe, sy soete Gees. Ek wil u bemoedig vandag en sê, as jy krag nodig het, kom na hom toe. En hy sal jou krag gee, hy sal jou optel, hy sal jou sterk maak. Kom kry heuning by die koning van alle konings, soete Heilige Gees, herlewingsgroete.